Hartlik goeie môre aan die een en elkeen. Dit is so 'n bietjie koeler vanmôre. So ek hoop u die warm jasse saamgebring en dat u gemaklik sal wees terwyl ons luister en saam met mekaar die woord van die Here oordink en oordenk. Ons is so bly dat u saam met ons vanmôre kan wees, ook die persone wat via die internet by ons ingeskakel is, of dit op ons gemeente se platforms is, of op webwoord, ons is baie dankbaar, dat u vanmôre saam met die gemeente van Germiston kuier, waar u ook al mag wees, mag die Here vir u ryklik seën, terwyl ons om God se woord ons hoofde buig, en ons harte stil maak, wat 'n voorreg, om u saam met ons te kan verwelkom. Kom ons buig die hoofde voor die Here. Ons Vader wat in die hemel is, ons slaan ons oë op na die berge, waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde geskaap het en nooit laat vaar die werke van sy hande. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word vir u geskenk vanaf God ons Vader in sy Seun die Here Jesus en word ryklik vir u vermenigvuldig deur die kragvolle werking van die Gees van God. Amen. Kom ons lees saam uit die onfeilbare woord van die Here vanmôre en ons wel uit Johannes hoofstuk 20. U vind ons skriflesing in Johannes hoofstuk 20. En ons gaan net enkele verse met u saam lees. Maar voordat ons dit doen, gaan ons eers in gebed met ons hemelse Vader wees. Kom ons buig die hoofde voor die lewende God. Vader, ons dankie vanmôre dat u ook hierdie dag, al is dit bietjie kouerig en kouterig vanmôre, dat u dit gemaak het. En Here, dat u dit so gewil het dat dit 'n opstandingsdag moet wees. En dat ons die geleentheid het, Here, om 'n keuse te kan uitoefen. Om by 'n plek van aanbidding te wees, saam met medekinders van God. Sodat ons U hier kan kom aanbid. Dat ons U hier kan die lof, U lof kan kom besing. Ere, ere die God. Ere aan God, die bron van alle lewe. Vader, U wat U self aan ons openbaar as die Vader, as die Seun en as die Heilige Gees. En Here, U is waarlik die bron van lewe, soos wat ons gesing het. En Here, ons dankie dat die Bybel vir ons leer vanmôre dat U is die weg en die waarheid en U is die lewe. Dat die Bybel vir ons leer, Here, dat U gekom het om vir ons lewe te gee, maar ook oorvloed daarvan. En Here, as daar iemand is wat U nog nie leer ken het en nog nie die lewe van God in hulle lewens ervaar het nie, dan is dit geleenthede soos hierdie, waar ons na die woord van God kan luister en toelaat, dat het geloof in ons harte kom werk. Want U sê die geloof is deur die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Here, dis nie ek, of elkeen op sy eie as individu, wat geloof kan opwerk nie, en opwek nie. Dis die Heilige Gees van God, wat geloof werk in elke hart en lewe. En ons besef, Here, dat dit 'n gawe van God is, gewerk deur U Gees. Dankie dat ons vanmôre kan kom voorbidding doen vir ons gemeente. Hier waar ons, waar U ons geroep het en geplaas het, en in hierdie omgewing en area, waar ons vir U moet dien en uitstaan, en die evangelie moet verkondig en 'n lig in 'n donker wêreld moet wees. Here, ons bid dat U vir ons sal gebruik en bruikbaar sal vind.
in hierdie tyd waarin ons leef. Here, terwyl daar soveel valse waarhede verkondig word of val, jy kan dit eers waarhede noem nie. Valse evangelie verkondig word wat onbybels is en kontra God se woord. En mense daarvoor val en mislei en verlei word. O Heere God, ons roep tot U vanmôre en ons kom bid vir predikers op kansels, dat hulle sal bly by die ewige evangelie, die ewige woord van God. Mense is honger na U woord. En ons het die voorreg, Here, ek het die voorreg om die woord aan U gehoor te kom bedien vanmôre. Ons bid vir hulle in ons gemeente wat siek is en wat nie hier kan wees as gevolg van hulle siekte nie. Ons dink aan oom Hannes. Ons dink aan Martin. Ons dink aan Charlene. Ons dink aan die Gerber gesin wat vir my laat weet het dat hulle ook siek is. Ons wil vra, Vader, dat U vir hulle sal aanraak. En Here, as dit U wil is, dat U hulle sal genees. Want Here, ons weet dat dit strek tot die verheerliking van God se naam. Dankie dat ons kan bid vir ons land vanmôre. En Here, ja, al is ons regeerders goddeloos en korrup tot in hulle diepste wese, is U tog in staat om lewens om te keer en te verander. Maar meer as dit, Here, bid ons dat die volk van hierdie of die volkere van hierdie land se oë sal oopgaan om te besef dat dit wat God vir ons in sy woord laat opteken het, besig is om voor ons oë tot uitvoer te kom en besig is om te gebeur. En Here, meeste, selfs die kinders van God, as ek bevrees, is vas aan die slaap. Ons is soos daar die spreekwoordelike padda in die pot. Hoor het ook al sy, Here, wat in voorreg om vanmôre saam met U kinders die woord van God te kan open. Waarvan U self sê, die opening van U woord gee lig. En dis ons begeerte vanmôre, Here. Dis die gebed van my eie hart. Dat die lig van die woord van God in ons harte sal insky. En dat ons die woord sal neem. Dat ons dit sal troetel en dat ons dit sal leef. En ons dank U daarvoor in die kosbare naam van Jesus. Bid ons dit. Amen. Kom ons lees saam uit God se onfeilbare woord vanaf vers 24. En Thomas, wat genoem word Didimus, een van die 12, was nie saam met hulle toe Jesus gekom het nie. Die ander disippels sê toe vir hom, ons het die Here gesien, maar hy het vir hulle gesê, as ek nie in sy hande die merk van die spykers sien, en my vinger steek in die merk van die spykers, en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. En agt dae daarna, was sy disippels weer binne, en Thomas saam met hulle. En Jesus het gekom terwyl die deure gesluit was, en het in hulle midde gestaan en gesê, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier, en kyk na my hande, en bring jou hand,
en steek dit in my sy. En moenie ongelowig wees nie, maar gelowig. En Thomas antwoord en sê vir hom, my Here en my God. Jesus sê vir hom, omdat jy my gesien het, Thomas, het jy geglo. Salig is die wat nie gesien het nie, en toch geglo het. Nog baie ander tekens het Jesus voor sy disippels gedoen, wat in hierdie boek nie beskrywe is nie. Maar hierdie is beskrywe dat jylle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en dat jylle deur te glo die lewe kan hê in sy naam. Tot hier die wonderlike woord van die Here vanmôre. Hy seën en hy heilig dit aan ons harte. Is 'n baie goeie vraag wat gevra word. Waarvoor en vir wie leef ons? Waarom draai jou lewe? Waarom draai my lewe? Wat is ons fokus? En as dit nie om Christus draai nie, dan beteken dit nie veel nie. Dis hoekom Paulus by geleentheid gesê het, ek het my voorgeneem om niks anders onder julle te weet nie, as Jesus Christus en hom as gekruisigd. In Filippense skryf hy aan die gemeente van Filippense, hy sê, vir my is die lewe Christus. En as ek sou sterwe, sal het wins wees. Vir wie leef ons? Kom ons kom terug na die woord van die Here. Vriende, ons het so 2 Sondae gelede met u gepraat oor die disippels wat in die bovertrek toegesluit was. En dat hulle daar toegesluit was uit vrees vir die Jode. En dat Jesus gekom het en in hulle midde kom staan het en vir hulle gesê het, vrede vir julle. Daar die vrees het hy weggeneem, hy het dit verander in 'n vrede. Vriende, dis wat God vir elke mens wil kom gee, ook vir jou en my vanmôre, die vrede van God, soos die Bybel sê, wat alle verstand te bowe gaan. Het ons werklik die vrede van die Here in ons hart? Het u dit in u lewe? Die woord van die Here sê vir ons dat Jesus homself aan hulle tentoon gestel het. Want hy wys vir hulle sy hande en sy voete. En sekerlik ook die merke van die doringkroon en die sy en die merk van die wond, die spiessteek in sy sy. Sodat hulle verseker kon weet, dis nie 'n spook wat hier voor ons staan nie, want die deure was gesluit en Jesus kom staan in hulle midde. Sodat hulle kon weet, dis die gekruisigde Christus Jesus, waarmee ons te doen het, en wat hier staan. En daarom, vriende, is daar geen ander Jesus, wat jy en ek kan aanhang nie, wat verkondig moet word nie, as Jesus, die gekruisigde, die een wat plaasvervangend in jou en my plek kom sterf het aan die kruis. En die Here Jesus gee vir hulle 'n opdrag. Inteendeel, hy bevestig die opdrag wat hy allank al vir hulle gegee het. Toe hy vir hulle sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Dis 'n persoonlike opdrag. Dis vir elkeen van hulle gewees. Dis nie 'n opdrag wat jy en ek as kind van God kan weier nie. Waarom? Omdat ons ook een dag voor die regterstoel van Christus sal staan, vriende. Verstaan ons dat ons voor die regterstoel van Jesus gaan verskyn en ons sal verantwoording doen
vir dit wat ons op aarde vir God beteken het. Ons weet dat ons werke kan ons nie red nie, want ons word alleenlik uit genade gered. Nie uit die werke nie, sê die Bybel, sodat niemand mag roem nie. Maar die oesland is wit, en die arbeiders is min. Mense sterwe elke dag sonder God, selfs in ons eie omgewings. Ook jy en ek sal dit nie vryspring nie. En dis waarom ons u so dikwels en gereeld aanmoedig. Waarmee is ons besig? Waarmee leef ons? Waarvoor leef ons? As dit nie vir Christus is nie. Ja, ek verstaan, en ons verstaan, ons moet werk en ons het verpligtinge. En dit is vir ons, en dit is reg en goed om ons verantwoordelikhede na te kom. Want die Bybel sê, as ons nie eers vir ons eie huis kan versorg nie, en sorg dra nie, dan is ons erger as die heidene. So dis korrek, dis reg. Maar daar moet ook tyd wees, en tyd gemaak word, om aan iemand iets te gee, iets te beteken, bekommernis oor sy siel. En Jesus kom, en hy rus hulle toe, met die Heilige Gees. Daar's agter 'n probleem. Toe Jesus daar staan, daar die dag, toe is daar een persoon weg, missing, verskoon die uitdrukking. En dis waaroor ek vanmôre met u wil praat, uit Johannes hoofstuk 20 vers 24. En Thomas wat genoem word Didymus, een van die 12, was nie saam met hulle toe Jesus gekom het nie. Thomas was afwesig. Thomas, ek gaan nou weermag terminologie gebruik, was op AWOL. Dis waaroor ek vanmôre die woord, na aanleiding van hierdie gedagte, wil ek die woord van die Here bedien, Thomas op AWOL. En as jy nie weet wat AWOL beteken nie, dit beteken afwesig, absent without leave. Dis 'n Engelse akroniem, absent without leave, afwesig sonder verlof. En daarvoor het jy baie straf pietie gekry. As jy afwesig was sonder verlof, glo my. En die res van die squad moes dit partykeer saam afchop vir die ou wat afwesig was sonder verlof. Wat en wie was Thomas? Ek meen ons lees van Thomas in die woord van die Here nie waar nie? Die Bybel sê hy was een van die 12 disippels. En wanneer ons na sy naam kyk, al twee sy name, Thomas, Paulus praat van Thomas, wat genoem word Didymus. Nou die woord Didymus beteken tweeling. So die afleiding word gemaak dat Thomas heel waarskynlik een van die tweeling was. En selfs Thomas se naam in die Aramees beteken tweeling. En al die evangelies, Matteus, Markus, Lukas en Johannes, verwys na Thomas as een van die disippels. Dit is egter baie interessant en opmerklik, dat het net Johannes is, wat iets verhaal op rekord het, van wat Thomas gesê het. Of uitsprake wat Thomas gemaak het. Net Johannes doen dit. En ons kan kyk na verskillende plekke in die Bybel, en of verskillende plekke in Johannes. Ons kan blaai, en ek wil hê jy moet saam met my blaai, in die woord van die Here. En ons, die eerste plek waar Thomas iets sê, was in Johannes hoofstuk 11. Nou in Johannes hoofstuk 11 lees ons van Lazarus wat siek was.
en die sisters Maria en Martha stuur na die Here Jesus en sê, Here, hy vir wie u lief is, lê op sterwe, u moet vinnig kom. En Jesus tal hem nog 3 dae voordat hy besluit, is nou tyd om na Lazarus toe te gaan. En die woord van die Here sê vir ons, dat toe hy vir die disippels sê, ons gaan na Lazarus toe, sê die woord van die Here vir ons, dat hierdie disippels sê vir die Here, Rabbi, die Jode het onlangs probeer om u te stenig, en gaan u weer daarna toe? Hulle het besef, dat toe Jesus in Jerusalem omgeving was, want Betanië was nie ver van Jerusalem af nie, wou die Jode hom ombring, by meer as 1 geleentheid. En al, in hierdie woorde, in hierdie praat met Jesus, kom jy achter die vrees en die bang in hierdie disciples se stem toon, of in dit wat hulle sê, Here, maar hulle gaan jou doodmaak, jy moet nie soontoe gaan nie, jy moet wegbly van Jerusalem af. Maar jy weet, hoor wat sê Thomas, dis die eerste keer waar Thomas iets sê, of waar daar opgeteken is, waar Thomas iets sê. En wat is dit? En Thomas, wat Didymus genoem word, sê vir sy mededisciples, luister nou, laat ons gaan om saam met hom te sterwe. Want Jesus was vastbeslote, Jesus het vastbesluit, ek gaan na Lazarus toe, Lazarus is dood, Jesus het vir hulle gesê, luister, Lazarus is dood, hy sê, maar dit is goed dat dit gebeur het, hy sê, so dat selfs julle kan glo, dat julle kan weet, dat ek die seun van God is, dat julle dit kan weet en besef, en Thomas, mis die hele punt van Lazarus, en dat Lazarus dood is, en dit wat Jesus gesê het, en al wat hy sê, luister, as Jesus dan Jerusalem toe gaan, en Betanië toe gaan, kom ons gaan maar saam met hom, dat ons saam met hom kan sterf. So eindelijk, vriende, kan Thomas genoem word, Thomas die brave. Maar hoe ken ons Thomas? Hoe staan Thomas aan jou en my bekend? Thomas die? Hoekom staan hy bekend as die ongelovige, as ons dan ook hierdie vers in die woord van God het, wat vir ons sê dat hierdie man, was dalk nou nie in tel met die rest van die lot, hy was nie in die top 3 gewees, wat Jesus altyd saam genooi het, na sekere dinge toe, en saam met hom gaan bid het, en saam op die berg van verheerliking nie, maar dit was Thomas wat gesê, kom ons gaan saam, en ons gaan sterf saam met hom. Vriende, ons sien hier ook raak die emosionele kompleksheid van mensewese. Van hierdie disippels sê, nee, Here, maar hoekom wil u waag om Jerusalem toe te gaan? Thomas sê, Here, maar sê vir sy mededisciples, maar as die Here dan gaan, kom ons gaan saam, dat ons hom nie alleen los nie, dat ons maar saam met hom daar sterwe. En dan natuurlijk vind alles plaas in Jerusalem. En Jesus word gevangen geneem, die disciples hardloop weg, Thomas onder andere. Jesus word voor Pilatus en Herodes en voor die owerpriesters, hy word gegeesel, hy word verrinne weer. Hy word opgehang. En al hierdie dinge speel 'n rol in die emosies van Thomas. Want jy sien, Thomas was nie daar toe die disippels by mekaar was in die bovertrek nie. Maar Thomas was bereid
om saam met hom te sterwe. En vrede, net soos wat sy braafheid hom nie gedefinieer het as mens nie, behoort sy ongeloof om ook nie te definieer nie, alhoewel ons hom so definieer as Thomas, die ongelowige. 'N tweede plek waar Thomas ter sprake kom en waar sy woorde neergepen is, is in Johannes hoofstuk 14 en daarvan vers 5. Daar lees ons in die woord van die Here dat Jesus besig was om sy disippels te onderrig. Dit was sy laaste onderrigting. Ons weet nie precies waar dit plaasgevind het nie, maar dit was net hier kort voor Jesus se dood. Nou vriende, wanneer ons na hierdie gedeelte kyk, is dit baie duidelik dat Jesus nie omgee as jy en ek vir hom opregte vrae vra nie. Want jy sien, baie keer is daar in jou en my gemoed vrae. Ons verstaan nie alles, nie verstaan jy alles wat in die wêreld gebeur, wat in jou lewe plaasvind. Thomas het ook nie alles verstaan nie. Die Here Jesus het dikwels dinge gesê wat die disippels op daardie stadium van hulle lewe nie verstaan het nie. Jesus kom sê vir Petrus in Johannes hoofstuk 13, sê die Bybel vir ons in Johannes 13 vers 7, dis nadat hy sy disippels se voete gewas het. Petrus weier eers en sê, Here, jy gaan nie my voete was nie. En die Here sê vir hom, luister, as ek nie jou voete was nie, het jy geen deel aan my nie. En Jesus sê vir Petrus die volgende woorde, en Jesus antwoord en sê vir hom, wat ek doen, begryp jy nou nie. Daar's baie dinge wat Jesus gedoen en gesê het, wat sy disippels op daardie stadium nie verstaan het nie. Selfs die, as ek 'n eenvoudige gelykenis, na 'n eenvoudige gelykenis kan verwys, selfs die gelykenis van die saaier, het hulle nie verstaan nie. En Jesus moes vir hulle verduidelik, wat hy wou sê met betrekking tot die gelykenis van die saaier. En hy lê die gelykenis uit, en sy betekenis. Daar's partykeer kere waar Jesus net nik, waar Jesus gepraat het en hulle niks verstaan het nie, en Jesus nie veel gesê het verder daaroor nie, en Jesus sê, maar jy sal dit hierna verstaan, daar gaan 'n stadium aanbreek, Petrus, waar jy gaan verstaan waarom ek besig is en waarom ek hierdie dinge doen. En vir Thomas was dit dieselfde in Johannes hoofstuk 14. Jesus het met sy disippels gespreek, en wat sê hy vir hulle? Kom, ek lees vir hierdie verse. Kosbare verse. Hy sê, laat julle harte nie ontsteld word nie. Met ander woorde, moenie laat dit ontroerd word nie. Moenie laat jou harte geskeur word nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En Jesus praat van die feit dat hy sal weggaan. Dis deel van sy hemelvaart. En die woord van God sê, en waar ek heen gaan, weet julle, en die weg ken julle. Dis nie asof hulle niks geweet het. Jesus het hulle so stelselmatig begin voorberei, dat hy Jerusalem toe moet gaan, om veel onder die ouderlinge te lei, en daar sal hy oorgelewer word, om gekruisig te word. Hy het geweet, en hy het vir hulle geleer dat hy moes sterwe. Hy het vir hulle geleer dat hy weggaan, en die arme disippels en arme Thomas by name het hierdie goed nie verstaan nie. Waarom sê ek dit? Lees vers 5.
Thomas sê vir hom, Here, ons weet nie waar U gaan nie. En hoe kan ons die weg ken? En hy sê, hy vra 'n vraag, hy maak 'n stelling en dan vra hy 'n vraag aan die Here. Here, ons weet nie waar U gaan nie, maar Jesus sê vir hulle baie duidelik, ek gaan na my Vader se huis toe. Ek gaan terug van waar ek heen kom, van waar ek gekom het. Ek gaan terug daarheen. En daar het ek werk om te doen, want ek moet 'n plek gaan voorberei vir my kinders en vir julle onder andere. En jy sien, liewe kind van God, Thomas vra vir Jesus 'n vraag. En wat vir my so opvallend is, is dat Christus antwoord Thomas met een van die mees diepgaande waarhede opgeteken in die onfeilbare woord van God. Die Engels praat van profound. A profound truth. 'n Diepgaande waarheid. En wat is daardie waarheid? En Jesus sê, of antwoord hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Dis baie duidelik, vriende, dat Thomas en die mededisippels die groter punt gemis het. Maar Christus word nie gefrustreerd met hierdie kinders van hom. Is julle dan so dom om te verstaan? Jesus het wel vir die Emmausgangers gepraat van julle wat traag is om te verstaan. Hy was nie met hulle gefrustreerd ook nie. Waarom? Want Jesus verstaan dat ons vermoëns baie keer beperk is om te verstaan en om te begryp. En Christus het nie 'n probleem as jy en ek na hom toe kom en vir hom vra nie. Waarom? Want uit daardie vrae kry ons baie keer hierdie diepgaande antwoorde uit God se woord, waar God vir jou en my kom antwoord. Want vriende, waar kry ons die waarheid? Waar kry jy regtig die waarheid? In die huisgenoot? Of op die TV se nuus in die aande? Nee. Uit God se woord. Dis waar ons die waarheid kry. U woord is die waarheid, sê die skrif. Dis waar die waarhede lê. En as u vra het oor enige ding in ons lewens, enige gebied van jou en my lewe, kan ek na die woord van God toe gaan en ek kan vir u waarborg, daar sal 'n antwoord wees op die vraag wat jy en ek mag hê. En Jesus word nie gefrustreerd met Thomas en hy kla hom nie aan nie en hy breek hom nie af nie en hy jag hom nie af nie en hy jaag hom nie weg nie. Hy antwoord hom. Thomas, ek Thomas. Thomas, jy sê jy weet nie waar ek heen gaan nie en ek ken nie, jy ken nie die weg nie. Hy sê Thomas, hy sê, ek is die weg en ek is die waarheid, Thomas. Hy sê, niemand kan na die Vader kom, behalwe deur my nie. Vriende, wat kan meer diepgaande wees, as dit wat Jesus vanmôre vir jou en my wil kom sê, en kom leer? Daar is geen ander manier om in die hemel te kom, as deur Christus nie. En dit was die reaksie, dit was die antwoord op Thomas se in aanhalingstekens dom vraag. Die derde keer waar Thomas se woorde opgeteken is, vind ons in Johannes hoofstuk 20. Waar die woord van die Here vir ons sê, en Thomas, wat genoem word Didymus, een van die 12, was nie saam met hulle toe Jesus gekom het. Die ander disipel sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Ek wil net hê, jy moet so 'n bietjie in die geestes oog sien, of herroep,
dink, toe hier die disciples vir Thomas sien, wat nie by was nie, wat dink jy, hoe het hulle hier die woorde vir hom oorgedra? Hoe het hulle dit gedoen? Ek dink hierdie lot nie, was so opgewonde. Hulle was uit hulle velle uit. Hulle moes buiten hulle self gewees, Thomas, ons moet vir jou iets sê. Thomas, jy was nie daar nie, maar ons, Thomas, ons het die Here gesien. En ek dink die glimlagte op die gesigte en die erns, waarmee hulle dit aan Thomas oorgedra het. Thomas, weet jy, jy het gemis, want jy was nie daar nie. Thomas, ons het die Here gesien. En arme Thomas, hy is nie opgewonde nie. Hy is alles, behalwe. En hy is soos een nat kombers, hy is soos een koue emmer, emmer koue water, wat hy oor hierdie ouwe se enthousiasme kom uitgooi en kom uitskiet. Nee, sê hy vir hulle. Hy sê, maar hy het vir hulle gesê, as ek nie in sy hande die merk van die spykers sien, en my vinger steek in die merk van die spykers, en my hand in sy steek nie, luister nou, sal ek nooit glo nie. Vriende, ons sê altyd nooit so lang tyd, nie waar nie. En eindelijk moet ons nie die woord nooit gebruik nie, want nooit is so lang tyd, nooit kan nou eindig. Die Here gaan nooit weer terugkom nie, dit kan nou eindig. Dit sal nooit gebeur nie, dan gebeur dit. Het jy dit al ondervind? Wanneer ons sê nooit, dan wys die Here vir ons, ek is in beheer. Ek is ook in beheer van jou situasie, en ek is beheer van jou leven, en ek is in beheer van hierdie wêreld. Christus is in beheer, vriende, maak nie saak wat jy en ek sien, en sê vanmorgen, en wat in die wêreld gebeur, en wat Klaas Schwab sê nie, Marieke. En ons weet, Jesus is in beheer. Dit sal, hy sê, ek sal nooit glo nie. So met ander woorde, as hy Jesus nie gesien het nie, weet jy, dis die hartseer, ek lag daar oor, maar dis die hartseer. Met ander woorde, as Jesus nie weer verskyn het nie, sou Thomas waarlik 'n ongelowige gebly het, tot vir die res van sy lewe. Ek sal nooit glo nie. Dit was sy reaksie gebeur. Gewees. Wat mis Thomas in sy afwesigheid? Wat mis Thomas terwyl hy op AWOL is? Wel, die week voor dit het Jesus aan hulle verskyn. En wat mis hy? Kom, ek noem vir die gou vinnig die drie dinge. Hy mis God se vrede. Want Jesus neem hulle vrees weg en hy gee vir hulle sy vrede. Vriende, waarom mis jy en ek God se vrede baie maal? Want ek is op 'n plek waar ek nie moet wees nie. Of ek laat toe dat dinge my so omklits. En ek laat toe dat dinge my situasie so manipuleer en oorrompel. En ek laat toe dat die siele vyand wat in elk geval daar is, net om verdeeldheid en vrees te bewerk in jou en my hart en lewe. Ek laat toe dat hy dit doen en het reg kry in my lewe. Hy mis die vrede wat Jesus oor sy disippels uitspreek. Vrede vir julle. Vrede, hy mis dit. Dis waarom hy kon sê, ek sal nie glo nie. Dis waarom hy sê, ek wil my vingers insteek in daai wonde. Want daar was nie vrede in sy hart nie. Ek sal dit nie glo nie. Want hy was waar. Op AWOL, afwesig sonder verlof. Wat mis hy? Hy mis die erkenning dat het werklik Christus was. As hy daar was, as Thomas teenwoordig was, sou hy die merke gesien het, nie waar nie? Waarom? Want die woord van die Here sê vir ons, hy sê vir ons, ek net hier vers kry, hy sê nadat hy dit gesê het, wys hy hulle sy hande, die ander evangeliste skryf, en sy voete, en sy sy. So as hy daar was, so hy die merke gesien het,
was dit nie nodig om te twyfel of om ongeloof of ongelowig te wees en om nou vir die res van sy lewe deur al die eeue word Thomas gekenmerk en sy lewe word gedefinieer as wat? Thomas die ongelowige. Is dit nie hartseer? Liewe kind van God, dat jy en ek dikwels die beste van God mis, omdat ons afwesig is, wanneer ons teenwoordig moes wees. Wanneer ons saam met mekaar op 'n plek moes wees, soos 'n plek van aanbidding, hier vanmôre, en ek is so dankbaar vir u wat hier is vanmôre. Want u hoor, en u luister, en u deel in die gemeenskap van die kinders van God. Ons kon vanmôre saam met die gemeente van Oudtshoorn kom bid, vir hulle situasie en hulle posisie, en die feit dat hulle voorbidding gevra het, as 'n gemeente het ons hande gevat, Waar's die wat nie hier vanmôre is nie? Die wat op AWOL is. Hulle het gemis. Ja, maar ek kan by die huis bid. Dit is so. U kan dit doen. Maar weet u wat, vriende? Die Here soek sy kinders. Saam. By mekaar. Die gemeenskap. Dis waarom ons die gemeenskap van die heiliges bely. Ek weet, ons doen nou nie altyd, en ek doen bitter min die geloofsbelydenis, maar ons bely dit, die gemeenskap van die heiliges, wat mis hy nog, die toerusting en opdrag wat God vir die ander gegee, want hy is nie daar nie, het hy al ooit daar aangedink, ja hy het later, was hy by gewees, by die uitstorting van op Pinksterdag was hy teenwoordig en ons lees in die geskiedenis dat hy na Indië se kant gereis het en daar het hy gesterwe, 'n marteldood vir Christus. Dank God, hy het 'n geleentheid gehad om herstel te word. Hy sou dalk nie verlore gegaan het nie, maar hy is definitief herstel. En dis wat Thomas mis. Wat het Thomas se AWOL tot gevolg? Wat is die uitwerking op sy eie persoonlike lewe? Ek wil vir u sê, vriende, dis asof daar in sy lewe 'n tipe van 'n hardheid is. Hoekom sê ek dit? Verskoon, dis nie mooi nie. Ek sal nie glo nie. Ek sal nie glo. Sien jy die hardheid? In sy woorde, in sy uitspraak, die hardheid, ek sal nie, dis asof ons soos 'n stout kind, ek sal nie, nee. En dan sê, maar jy sal, en as jy nie ou Suid-Afrika geleef het, dan sê jou gehelp met die plathand of met die platriem, want jy sal, jy sê, vriende, hy mis, Of wat het sy afwesigheid tot gevolg? Ontkenning. Ek sal nie glo nie. Ek sal nie glo nie. Ek sal nie glo dat Jesus leef nie. Ek sal nie glo dat hy opgestaan het nie. Ek sal nie glo dat hy die dood en die hel oorwin het. Ek sal nie glo dat hy die sonde oorwin het. Ek sal dit nie doen nie. Sien nie wat is die uitwerking van hierdie goed ook op jou en my lewe? Ons mis die seën van God, ons mis die verklaring en die uitleg en die waarhede van God se woord, ons mis dit. Wat mis hy nog? Of wat is die volgende gevolg van sy afwesigheid? Ongeloof. Ek sal nie glo nie. Never mind die sal, is net die geloof, die glo gedeelte. Hy word beroof. Want u sien, vriende, geloof is deur die gehoor. En die gehoor is deur die woord van God. Wanneer jy en ek saam is, dan is ons hier saam, omdat ons saam gekom het om wat te doen? Om te luister. Die lese van ons kerk is so sê die Here, hier vanaf die kansel moet die waarhede van die woord van God vir u oopgebreek word en uitgedra en oorgedra word en u moet dit hoor, u moet daarna luister, so sê die Here, so sê God. Nie die kerk nie.
nie 'n dominee nie. My taak is om dit wat Jesus vir ons in sy kosbare woord opgesluit het en laat opteken het om dit vir u oop te breek. En dis waarom ek ook vanmôre met u kan praat oor 'n Thomas en wat hy mis. Maar jy weet, Jesus het ook 'n boodskap vir Thomas gehad. En ons lees van daardie boodskap wat Jesus vir Thomas, want die Bybel sê vir ons 8 dae daarna, wat was sy disippels weer binne en Thomas was hierdie keer saam. En die Bybel sê, en Jesus het gekom en in hulle midde gestaan en vrede vir hulle, vrede vir julle. Met ander woorde, daardie vrede wat hy gemis het die eerste keer, kom weer oor sy pad, kry 'n geleentheid om weer te ervaar. En daardie vrede is ook vir hom. Eirene is die Griekse woord wat gebruik word hierso. Thomas ook vir jou. Maar weet jy, daar is van Jesus se kant is daar die identifisering. Ek wonder, vriende, wat deur Jesus se gedagtes gegaan het, en weer eens wil ek u daarop wys, Jesus is nie kwaad vir Thomas nie. Jesus beskuldig hom nie. Jesus slaan hom nie met 'n sweep nie. Jesus verguis nie vir Thomas nie. En ek dink, ek dink dit moes met liefde in sy stem gewees het, wat hy vir Thomas kom sê in vers 27, Thomas, bring jou vinger. Jesus het, onthou, Jesus het nie eers geweet, onthou, dis die, Thomas het dit vir die disippels gesê. Hoe het Jesus geweet hiervan? Want hy is God, hy weet alles. Hy weet van Thomas, hy weet van sy AWOL, hy weet van sy afwesigheid, hy weet wat hy gesê het. En Jesus sê vir Thomas, Thomas, bring jou vinger, kyk na my hande, bring jou hand, Thomas, hier is my sy, kom steek jou hand in my sy. Hy sê, moenie ongelowig wees nie, maar gelowig. Jesus ontmoet Thomas op die plek van sy swakheid. Jesus ontmoet Thomas daar waar hy gefaal het. Vriende, God gaan ons nie slaan as ons partykeer op AWOL is nie. Ek dink dit maak sy hart bedroef en hartseer dat sy kinders nie kan opoffer en kan opstaan en in 'n kar kan klim en na saam met medekinders van die Here 'n plek van aanbidding kan bywoon. Ek weet daar's partymal omstandighede van siekte ensovoorts wat ons weghou en dalk 'n ander verpligting hier en daar. Maar hierdie is God se dag. Dit behoort aan hom eerstens. En Paul en Jesus verguis hom nie. Jesus beskuldig hom nie. Hy sê net, kom Thomas, bring jou vinger, bring jou hand, kom kyk, kom steek dit in. Ek wonder partymaal hoe Thomas gevoel het. Ek dink ons kry so ietsie daarvan in Thomas se antwoord, sy verootmoediging in vers 28, en Thomas antwoord en sê vir hom, hoor wat sê hy, my Here en my God. Vriende, ek wens ek kan 'n hele boodskap net met u praat oor hierdie woorde, my Here en my God. Dit vat sy hart vas. Dit vat sy lewe vas, dit vat sy gedagtes vas. Dit vat sy waarin hy gefaal het, vat dit vas. Toe hy voor Jesus moes buig en erken, Here, U is my Here en U is my God.
Liewe kind van die Here, al is ons nie eers vanmôre op AWOL nie. Afwesig nie. Dan moet hierdie woord ook vir jou en my noop op ons knieë. Noop om voor God te buig. Noop om vir die Here vanmôre te sê, Here, ook in hierdie oggend is U my Here en my God, my hele lewe, Here, draai om U. Why am I? What am I living for if not for You? Waarom leef ek? Waarom is ek hier? Waarom is ek op die aarde as ek nie vir Jesus en Hom alleen kan leef nie, liewe kind van die Here? Maar Jesus het ook vir hom 'n boodskap en vir jou en my 'n boodskap. En ons lees van daardie boodskap in vers 29. Jesus sê vir hom: "Omdat jy my gesien het, Thomas, het jy geglo." Jy sien, Jesus het geweet, hy gaan nie altyd daar wees nie. En jy en ek gaan nie die voorreg hê om Jesus lewende lywe voor ons te staan te hê nie en te sien staan nie. Hy mag ons dalk 'n visioen van homself gee, dis moontlik, ek weet nie. Maar ons gaan nie die voorreg hê wat Thomas gehad het en wat was Jesus se boodskap aan Thomas en aan jou vanmôre? Omdat jy my gesien het, Thomas, het jy geglo, vriende, gaan jy en ek eers wag totdat die wegraping plaasvind en ons Jesus letterlik sien. Dis dit vir jou te laat as jy Jesus nie ken nie, so tussen hakies. Want dan gaan jy hom in elk geval nie sien nie. Die eerste keer wanneer jy hom sal sien is wanneer hy sal terugkeer met sy voete op die olyfberg kom staan. Dan sal die hele wêreld hom sien en dan is dit te laat. Die woord van die Here sê vir ons, maar salig is die wat nie gesien het nie en tog geglo het. Jy sien vriende, jy en ek kan hom nie sien fisies nie. Ons sien hom in sy werke. Ons sien hom in sy hande werk. Ons sien hom in mekaar se lewens, want dis waarom het jy onthou jy vir Filippus, dalk moet ek 'n boodskap oor Filippus bring. Oor Filippus, die Grieke wat na Filippus toe gekom het, en wat was hulle versoek? Meneer, ons wil graag vir wie sien? Jesus sê. Vriende, die wêreld is moeg vir kerkspeel. Hulle is moeg vir Christene, moet hulle nonsens. Hulle wil vir Jesus sien in ons lewens. Dan sal hulle begin verander. Dan sal daar dalk verandering kom. Wanneer hulle Jesus in jou en my lewe begin sien. Wys vir my Jesus in jou lewe. En hy sê vir hom, salig is die wat nie gesien het nie en tog geglo het. En weet jy vriende, hierdie versie hak aan by vers 31 en daarmee sluit ek af. Maar hierdie is beskryf. Hy sê in vers 30, baie meer tekens het Jesus voor sy disippels gedoen, wat in hierdie boek nie beskryf is. Die vriende, hoe dink jy, hoe dik gaan die boek wees, in die boeke wees, wat hulle sou skrywe van alles wat Jesus gedoen het, terwyl hy op aarde geloop het. Hy sê, baie goeders is nie beskrywe nie. En dan sê in vers 31, luister, maar hierdie, die goed wat hierin opgeteken is, dit wat oor Thomas onder andere geskrywe is opgeteken met 'n rede. Wat 'n rede? Vir hoekom? Luister nou. Dat julle kan glo dat Jesus die Christus is. Vriende, daar is niks belangriker as Jesus Christus nie. Niks nie. En dis waarom ek nie kan verstaan dat mense stry oor allerhande klomp nonsens. En hulle hou hulle besig met 'n klomp nonsens. Maar Christus, hy sê hierdie is beskrywe dat jy kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God. Nie 'n God nie. Nie 'n profeet nie. Die Seun van God. En seker die belangrikste vir elke mens vanmôre. En dat julle deur te glo, luister nou, die lewe kan hê in sy naam. Het Jesus nie gesê ek het gekom
dat julle lewe en oorvloed van lewe kan hê nie. Dis waarom Jesus gekom het. Thomas was op AWOL. Hy was afwesig. Hy het baie gemis. God se vrede, die erkenning dat dit werklik Christus is, die toerusting en opdrag wat die andere gekry het. Wat het dit tot gevolg? Ontkenning, ongeloof. En toch kom Jesus en hy kom ontmoet Thomas op sy swak plek, in sy swakhede. En hy identifiseer homself. Hy sê, Thomas, bring jou vinger. Hier is my hande, hier is my voete, hier is my sy. Kom kyk. Ons sien Thomas se verootmoediging. Vriende, het dit die tyd geword dat die kerk van Jesus, die kinders van God, dalk by 'n plek weer sal kom waar ons onsself voor 'n lewende God verootmoedig en God begin soek. En Jesus gee vir hom 'n boodskap. 'n Boodskap wat jou en my ook raak vanmôre. Salig is die wat nie gesien het nie, tog geglo het. Want hierdie goed is beskrywe sodat jy kan weet dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en dat jy deur te glo die lewe kan hê. Deur wie? Deur hom in sy naam. Jy sien, dit antwoord ook Thomas se vraag van Johannes 14. Here, ons weet nie waar jy nie gaan nie. En ons ken nie die weg nie. Ek is die weg, Thomas. Ek is die waarheid, Thomas. Ek is die lewe, Thomas. Niemand kan in die hemel kom, niemand kan na die Vader kom, behalwe deur wie, Thomas? Deur my, Thomas. Vriende, moenie laat u lewe gedefinieer word soos die van 'n Thomas, 'n ongelowige Thomas nie. Ons kan liewer sy lewe definieer met die brawe Thomas. Kom, ons gaan sterf saam met hom. Maar kom jy en kom sterf jy vanmôre voor Christus. Kom buig voor hom, kom word soos die koringkorrel en val in die grond en sterwe. Kom neem Jesus aan as jou verlosser en jou saligmaker. En as jy dit gedoen het, kom ons maak daar die grond nat en ons is by mekaar as kinders van die Here en ons doen ons Bybelstudie en ons doen ons gebed en ons kom saam waar ons kan en ons begin God saam as 'n gemeente soek en ons luister na God se woord sodat daar die saaitjie wat gesaai het kan ontkiem, dat hy kan groei en dat daar baie vrug kan hê. Veel vrug. Mag die Here die woord, hierdie paar gedagtes gebruik om u aan te moedig. Leer uit die lewe van Thomas. Amen. Here, baie dankie vir die kosbaarheid van u woord. Vader, daar is soveel wat ons kan leer uit die wonderlike woord van God en ons krap partykeer maar so hier op die oppervlak rond soos 'n hoender wat in die grond skrop. Maar dankie dat u vir ons ook getrou, dat u ook getrou is om die Heilige Gees wat u gegee het te gebruik om ons hart oop te maak, ons verstand oop te maak, dat die woord vir ons sal lewe. Kom dra dit in ons harte in en Here, dankie dat ons ook uit Thomas se lewe vanmôre kan leer wat jy verloor wanneer jy afwesig is sonder God se toestemming. Mag die Here vir ons help. In die naam van Jesus. Amen. Vang die seën van die Here en gaan met sy vrede huis toe. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die opsoekende gemeenskap van die Heilige Gees, wees en bly met u elkeen. Amen.